Goeiemôre gemeente. Ons het dan eers laas Vrydag met mekaar gepraat, behalwe nou gister se erediens. Ek wil sommer net baie dankie sê vir almal van u se terugvoer. Dit is regtig lekker om van julle te hoor en dit is wonderlik om te hoor wat die woord van die Here in jou lewe doen en wat die Here self in jou lewe doen. So ek wil sommer net sê baie dankie. Dis vandag die 27ste April en as my wiskunde my nie in die steek laat nie, is dit die 32ste dag van die Grendeltyd. So moontlik is die einde in sig, maar kom ek bid saam met u. Wonderlike dierbare Here, baie dankie vir 'n lekker nagrus. Baie dankie ook Here dat u vir ons vanoggend wakker gemaak het met nuwe krag en met nuwe inspirasie en dat u ook vir ons 'n lekker lys gegee het wat ons in hierdie dag gaan besig hou. Want Here, dit beteken dat ons werklik nog 'n sinvolle lewe het, dat ons lewe nog betekenis het, dat ons nog 'n verskil kan maak. Ons wil vir u baie dankie sê ook vir die inspirasie wat u vir ons gee, die kreatiwiteit. En daarom wil ons ook sommer dankie sê, Here, vir u kinders wat mooi met mekaar saamleef in hierdie tye. As ek dink ook aan die kontak wat daar wel met mekaar is oor 'n afstand en ook die ondersteuning aan mekaar. Maar Here, baie dankie ook dat ons gister se woord kon hoor en dat u vir ons gewys het en geleer het wat dit is om van u afhanklik te wees, wat dit alles impliseer. Maar ons bid dan nou u seën toe op vanoggend se oordeenking en ons bid dat dit ook vir ons betekenis sal hê. Ons vra dit omdat u die Vader is en die Seun is en die Heilige Gees. Amen. Geliefdes, ons gaan vanoggend uit die Bybel uit lees en wel uit Matteus 24, Matteus 24. Ons gaan die hele week by hierdie hoofstuk stil staan en ek hoop dis vir u en vir myself 'n wonderlike ontdekking. U weet, in krisistye, dan praat mense mos oor die wederkoms. Maar wanneer dit goed gaan en alles loop mooi glad en lyk of dit in plek is, dan praat ons nie meer oor die wederkoms nie. Mense het gereken dat die Here Jesus sou kom hier met die swaai van die millennium, hier om en by die jaar 2000. Mense het verwag dat die Twin Towers en dit wat daar gebeur het, dat dit die inleiding is tot die wederkoms. En so kan ons 'n klomp goed noem. En dan ook, toe die pandemie kop uitsteek, toe praat ons ook weer oor die wederkoms en sê ons, dis nou die einde, of ten minste, dis die tyd voor die einde. Nou ja, geliefdes, wie sou weet, ek het eendag by Checkers ingestap, en toe kom iemand so van agteraf, en hy sê vir my, Dominee, die wederkoms is naby. En my teenvraag was toe, en wat gaan jy daaraan doen? Want geliefdes, as ons die wederkoms verwag, dan moet daar sekerlik 'n dringendheid in ons hart wees, nie net om self gereed te wees vir die koms van die Here Jesus nie, maar om ook ander mense gereed te maak daarvoor. En ons glo dat ook in hierdie tyd van pandemie, van hierdie tyd is die Here ook, of is God ook besig om die skepping en die mens te laat besef wie in beheer van sake is. Ek lees saam met u hier uit Matteus 24 en ek gaan hier en daar eers 'n teks aanhaal voordat ons vanaf vers 3 af gaan lees. Net bokant hoofstuk 24 staan daar dat die Here sê by vers 38, kyk, nou word julle stad as pynhoop aan julle oorgelaat. Maar ek sê vir julle, julle sal my van nou af sekerlik nie sien, totdat die dag kom, wanneer julle uitroep, loof hom, wat in die naam van die Here kom nie. Nou wat hier baie interessant is die feit dat die afbreek van die tempel, dat dit vir die Matteaanse gemeenskap, met ander woorde die gelowiges in die boek Matteus, dat hulle het gedink dat die wederkoms gaan kom die dag wanneer die tempel val. En toe dit nie dadelik gebeur nie, het hulle ook geglo dit sal gebeur die dag wanneer Jerusalem val. Maar dit het ook nie gebeur nie, Jerusalem het geval, die tempel is afgebreek tot vandag toe nog, en nog steeds het dit nie gebeur nie. Net om vir u te sê, ons gryp na sulke groot
uitstaande gebeurtenisse. En ons gaan 'n bietjie in die week kyk of dit heeltemal teologies korrek is om dit so te verwag. So kom ons lees hier vanaf vers 3 af. Hier staan geskryf, nadat Jesus op die Olyfberg gaan sit het, kom die disippels alleen na hom toe en vra, sê vir ons, wanneer sal hierdie dinge gebeur? En wat sal die teken van die koms van die einde van hierdie wêreld wees? Jesus antwoord hulle, pas op dat niemand julle mislei nie. Baie sal onder my naam kom en sê, ek is die Christus, en hulle sal baie mense mislei. Wat baie interessant is in hierdie hoofstuk, is die verskillende verwagtinge wat daar is. Die vraag is, wanneer is dit die einde van die wêreld? Maar tog vra hulle ook, wanneer kom die Here Jesus Christus? En nou waarsku die Here Jesus vir hulle, dat daar baie verwarring sal wees, en dat mense baie verwarring sal bring, en dat hulle dan nou dit op so 'n manier sal probeer verduidelik. Maar Matteus, hier in Matteus 24, sy eerste klompie verse, dui vir ons 3 en moontlik 4 fases aan. Ek lees saam met julle die eerste fase. Kyk net 'n bietjie daar by vers 6. By vers 6 staan hier geskryf, julle sal die rumoer van oorlog en gerugte van oorlog hoor. Pas op, moenie verskrik word nie. Dit moet kom, maar dit is nog nie die einde nie. Nou daardie woorde kom meer as 1 keer voor, dit is nog nie die einde nie. Die een nasie sal teen die ander te staan kom, en die een koninkryk teen die ander. Daar sal op baie plekke hongersnode en aardbewings wees. Al hierdie dinge is geboortepyne, die begin van die nuwe tyd. Nou geliefdes, dis baie lekker om te hoor wat die Here Jesus daarop antwoord, en Matteus het regtig probeer om die Here Jesus se woorde getrou vir ons deur te gee. En die eerste fase wat die Here Jesus sê, en dis 'n fase wat amper dui voor die geboorte van die Here Jesus, maar ook daarna, as hy dan sê, julle sal hoor van gerugte van oorlog, julle sal hoor van hongersnode, julle sal ook hoor van aardbewings. Maar geliefdes, dit is nog nie die einde van die tye nie. En jy weet dat wanneer hierdie dinge gebeur, dan is ons geneig om sommetjies te maak en te sê, in die Bybel word daar 15 voortekens beskryf, en ons is nou by teken nommer 13. So baie maklik van nou af kan dit nou net gebeur dat ons die volle kwota het, en dan is dit die wederkoms. Nou ja, u sal nog daardie antwoord kry. Kan 'n mens dit bereken, of kan 'n mens dit nie bereken nie? Ek lees saam met u die tweede fase. Die tweede fase wat hier beskryf word, is daar by vers 9. Hier staan, die mense sal julle oorlewer om mishandel te word, en hulle sal julle doodmaak. Julle sal deur al die nasies gehaat word, omdat julle my naam bely. In daardie tyd sal baie mense van die geloof afvallig word, en hulle sal mekaar verraai, en mekaar haat. Dis die woorde wat die Here hier vir ons sê. Nou geliefdes, kyk, die eerste fase sê ons, dis ver, dis so, dis dinge wat ver van ons af gebeur, oorlog, gerugte van oorlog, hongersnood, aardbewings. Hy sê die tweede fase is die aanslag teen die kerk van die Here Jesus Christus. En dan sê hier, hoe dat die kerk van die Here Jesus daardeur geraak sal word, en die valse profete sal daarin 'n baie groot rol speel. Hier staan geskryf dat dit sal 'n tyd wees waarin mense in hulle geloof afvallig sal word. Nou dis nie 'n lekker woord om te hoor nie, nee. Ons wil graag hê alle mense se verhouding met die Here moet groei en moet ontwikkel en moet sterk word, maar hy sê dit sal 'n kenmerk wees dat die mense van die geloof afvallig sal word, en dat hulle mekaar sal verraai, en ook dat hulle mekaar sal haat. So geliefdes, ons het te doen met gerugte ver, maar dan het ons ook te doen met die aanslag
van die wêreld of van die bose teen die kerk van die Here Jesus Christus. En nou kom ons by 'n derde fase. En hy sê die derde fase lees ons hier vanaf vers 11 af. Daar sal baie vals profete kom en hulle sal baie mense mislei, omdat die minagting van die wet van God sal toeneem, sal die liefde by baie verkoel, maar wie tot die einde volhard sal gered word. En die evangelie van die koninkryk sal in die hele wêreld verkondig word, sodat al die nasies die getuienis kan hoor. Eers dan sal die einde kom. Nou, ons het te doen met die gerugte van buite en ver ons, dan hoor ons van die aanslag teen die kerk van die Here Jesus, en nou hoor ons die derde fase is die aanslag binne die kerk van die Here Jesus. Valse profete, valse leraars, valse leringe, wat regtig waar wat daartoe lei dat die wet van God, en ek sal dit beskryf as die wil van God, en nog beter as die woord van God, hulle sal dit verdraai, en die staan geskryf, en die mense sal mislei word, hulle sal ook in hulle liefde afkoel. Nou broers en susters, of liewe kyker, dit is net eenvoudig so, dat in alle eras sal jy hierdie tekens en hierdie tendense kry. Maar ons moet daarmee rekening hou, dat die Here Jesus op 'n onverwagse manier gaan kom, en dit sal ons later in die week ook bestudeer. Maar wat hier vir my wonderlik is dat ten spyte van al hierdie aanslae, staan daar hierdie bemoedigende woord, by vers 14. En hierdie evangelie van die koninkryk, sal in die hele wêreld verkondig word, sodat al die nasies die getuienis kan hoor. Eers dan sal die einde kom. Nou, ek het een keer, en ek dink ek het dit al vir julle vertel, maar ek het een keer saam met 'n vriend van my, wat saam met ons in België sendingwerk gedoen het, het ons gestaan en kyk na 'n kaart van België. En ons was besig met sendingwerk, en op daardie stadium was die persentasie gelowige Christene baie, baie laag, en die persentasie meer lewende, dienende Christene baie laag. En hy sê toe vir my, hy hoop so dat die Here gou sal kom. En ek het vir hom verbaas aangekyk en gesê, ek hoop nie jy's reg nie, want dit sou beteken dat ek en jy nog harder moet werk om die evangelie van die Here Jesus uit te bring by die uithoeke van die wêreld, en dat ons mense tot geloof en bekering sal moet bring. Natuurlik deur die werk van die Heilige Gees. En nou ja, in aansluiting by verlede week en donderdag se Jona verhaal, waar Jona kwaad was omdat die Here 120.000 mense begenadig het, sou die Here dan ook vandag vir ons sê, ek het soveel vir die wêreld betaal, ek wil nie die wêreld verlore laat gaan nie. En die Here het vir jou en vir my as kerk nodig om die koms, om die wêreld gereed te maak vir die koms van die bruidegom. Mag die Here vir u seën met hierdie woord. Dink 'n bietjie daaroor. Ons praat nie maklik oor die wederkoms nie, maar dink daaroor, bid daaroor, luister wat die Here vir jou sê, en so gaan ons die hele week tot en met Saterdag gaan ons dan hierdie hoofstuk 'n bietjie fyn trap en kyk watter boodskap is daar vir ons in, en wat het die Here Jesus bedoel daarmee. Baie dankie, ek bid saam met u. Wonderlike Here, as ons so 4 maande gelede Kersfees gevier het, die eerste koms van die Here Jesus, u seun na hierdie wêreld toe, as ons so 2-3 weke gelede Paasnaweek gevier het, die sterwe, die lyding en die dood van u seun, maar ook die opstanding van u seun, dan weet ons, Here, u eerste koms, u geboorte, maar ook u sterwe en u dood waarborg die wederkoms. En ons wil vandag nie onkant gevang word nie. Ons wil nie as kerk aan die slaap gevang word nie. Ons beleef fase 1, ons beleef fase 2, ons beleef ook fase 3, oor hoe dat die kerk worstel met die waarheid van die woord,
en hoe om dit toe te pas. En jy weet, Here, ons is eerlik daarmee. En daarom is ons soms verkeerd en ons vra daarvoor verskoning en ons is deur die Gees baie keer is ons dan ook reg. Maar ons bid dan, Here, dat die wederkoms weer vir ons 'n werklikheid sal word. So 'n werklikheid soos wat Kersfees en Paasnaweek is. Seën vir ons asseblief deur hierdie dag. En Here, moenie dat hierdie woord in ons stil word nie. Laat ons dit oordink, laat ons dit bestudeer en ons vra dit omdat dit Jesus Christus se koms is. U seën, o Vader. En ons bid, o Gees van God, bewaar ons in die geloof en maak vir ons sterk. Ons bid dit omdat U God is en omdat ons, Here, U nodig het. Amen. Geliefdes, geniet die dag. Geniet juis die dag met die oog op die wederkoms. Totsiens.